Goedenavond, broers en zusters. Voor die van u wat mij niet kennen, ik ben François Creer, geëmeriteerde predikant. Ik blij in Somerset West en het is vanavond voor mij een baie groot voorrecht om hier samen met u te wees. Ik wil ook voor elk kind sê baie welkom bij die samenkomst van die gemeente. Mag die Heere ons zien vanavond. Dat is mijn gebed dat die Heere deur sy Heilige Gees ons elk kind sy gedagte sal gevangen neem. En ons harte sal oopmaak en ons net deur sy woord sal voed en sal vorm om al meer en meer die mense te word wat hy wil hê ons moet wees. Die Heere ken elkeen van u en hy weet wat elkeen nodig het. En my gebed is dat die Heere ons vanaand elkeen net sal toebedeel met dit wat ons werkelijk nodig het. Ons Vader, ons is vanavond hier saam omdat ons u kinders is, omdat ons u lief het, omdat ons een begeerte het om u te loof en te prijs. Ons het ook een begeerte om naar uw woord te luisteren, om uw stem te hoor en om onszelf in nederigheid onder uw woord te plaatsen. Sien ons vanavond. Skenk aan ons die leiding, die werking van uw Heilige Geest. Alleen in Jezus naam. Amen. Ek wil vanavond begin met ons geloofsbelijdenis. Die thema van vanavond gaan nou verband met die Heilige Geest. Dit gaan specifiek oor die vraag, wat betekent dit om met die Heilige Geest vervuld te word? In lijn daarmee, kom ons belei ons geloof aan die hand van die katechismus, vraag en antwoord 53. Die vraag is, wat glo jy van die Heilige Geest? Die antwoord, ten eerste, is hy saam met die Vader en die Seun ware en ewige God. Ten tweede is hy ook aan my gegee, sodat hy my deur 'n ware geloof deel laat kry aan Christus en al sy weldade, my troos en ewig by my bly. Kom ons sing nou 'n belydenislied, lied 435, die eerste en tweede verse. Almagtige God en hemelse Vader, ons aanbid u as die God wat alles geskep het. Ons aanbid u ook as ons Vader. En in die naam van Jezus Christus kom ons vanavond na u toe. En ons loof en prijs die naam vir u liefde, vir u goedheid, u trouwe sorg, u omgee, u teenwoordigheid in ons levens. Baie dankie Here dat dit goed gaan met ons, dat het goed gaan in hierdie gemeente,
baie dankie dat ons kan vorentoe kyk en te midden van die deur mekaar wereld nogtans hoop kan hê en net daai vastigheid kan hê wanneer ons besef maar U is by ons. U hou vas ons in U hand. En Here dan wil ons ook vanavond bely dat ons by U skuil en dat ons by U volkome veilig voel. En dat ons hoop het wanneer ons vorentoe kyk. Want ons weet U sorg en U versorg en U beskerm. Vader, dankie vir hierdie gemeente. Dankie vir al die leiers in hierdie gemeente, leiers wat toebedeel is met besondere gawes. En dankie dat jy hulle so seën dat jy werklik soveel geloofsvrug is, soveel liefde, dat hierdie gemeente sy lig laat skyn in 'n donker wêreld. Vader, dankie vir al die energie, vir al die aktiwiteite. Dankie vir mooi gesindhede. Dankie vir toewyding, vir passievolle dienslewering. Baie dankie, Here, vir hierdie gemeente wat met die regte gesindheid werk, wat U voor oë hou en nie maar net vir hulle self werk nie, maar vir U werk in U koninkryk, vir Christus lewe. Vader, ek wil bid vir elkeen in hierdie gemeente dat U elkeen sal seën. U ken elkeen, en besonder elkeen wat vanaand hier saam is. En U ken elkeen se omstandighede, U ken elkeen se hart. U weet waar daar moedeloosheid is, waar daar dalk mismoedigheid is, of negativiteit, of hopeloosheid. Ons bid, Here, dat U ons net so sal vashou in U hand, en dat U ons sal oplig, en weer op hoë hoogte sal plaas. Rig ons geloof op Jesus Christus, deur die krag van die Heilige Gees, want Christus is ons hoop, Christus is ons enigste troos, dit bely ons skaamteloos voor U, en ons wil alleen aan Hom vashou. Verhoed ons daarvan om aan allerhande ander goed te begin vashou, om ons fokus op Christus te verloor. Vader, seën die leiers in hierdie gemeente, die leraars, en gee dat hulle getrou sal bly in alle opsigte, dat hulle maar net in die voetspore van Jesus sal stap, sodat ons allemaal dan met vrymoedigheid in hulle voetspore sal stap. Vader, ek wil ook bid vir die kerk in hierdie omgewing, vir al die kerk wat in die kleerlinggebiede onder geweld gebuk gaan, wat soveel teistering moet ervaar, soveel benauwdheid, soveel pijn. Vader, ons bid vanavond uit ons harte, dat U koninkryk al meer en meer sal kom, ook in daardie gebiede. En dat die koningsheerskappy van Jesus Christus al meer en meer erken sal word, en dat daar al meer en meer mense sal wees wat hulle in gehoorsaamheid onderwerp aan die koning van die kerk, Jesus Christus. Gee ook, Here, dat die grondwet van U koninkryk ook in daai mense se lewens die deurslag sal gee, net soos wat ons bid dat dit ook in ons lewens die geval sal wees. Vader, ons bid vir U kerk in ons hele land, oor die hele wêreld. Ons bid veral vir in gebiede waar U kerk kwyn, waar het agteruit gaan, waar die probleem van twyfel net die kerk beet kry en soos 'n kanker inwerk en mense net hulle verstand laat oorheers, eerder as hulle geloof. Bid, Here, vir die kragtige werking van U Heilige Gees, sodat U kerk en U koninkryk net sal aanhou groei. Vader, ons bid vir sendelinge wat uitreik. Ons bid dat U hulle veilig sal bewaar, dat U hulle positief sal hou, dat U hulle passievol sal hou, dat U hulle getrou sal hou, sodat hulle nie net sal praat nie, maar ook sal demonstreer deur hulle hele voorbeeld. Vader, seën ons nou, as ons gaan luister na U woord, seën my lippe, salf my lippe, seën my gedagtes, en maak ons elkeen ontvanklik. Ons vra dit alleen in Jesus naam. Amen. Ons gaan nou eers geleentheid hê, twee elkeen om bydra te lewer vir die diakonale kas.
En als ons klaar is bij die deure, sal die collecte gaan voor die Bolandse bedieningsfonds. Maar nou eerst voor die diakonale kas. Wat betekent dit om met die Heilige Gees vervuld te wees? En die vraag waarmee ons elkeen vanavond geconfronteerd wordt is, is ek met die Heilige Gees vervuld? Weet ik wat het betekent? Is het zichtbaar in mijn leven? Dat is waar ons vanavond gaan kijken. Kom ons lees Efesiërs 5 van vers 3 tot vers 20. Soos dit gelowiges betaam, moet daarvan ontug, onsedelikheid in enige vorm of gierigheid onder julle selfs geen sprake wees nie. Grove, ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dank aan God pas by julle. Dit moet julle goed besef, iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of een gierig aard is, want gierigheid is afgoderij, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Moenie dat iemand julle met allerlei onwaarhede mislei nie, want daardoor kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorzaam is. Met sulke mense moet julle niks te doen heen nie. Vroeger was julle die ene duisternis, maar nou in die Here is julle lig. Leef dan as mense van die lig. Uit die lig kom alles voort wat goed en reg en waar is. Vraai hulle voortdurend af of iets vir die Here aanneemlik is. En moet nie meedoen aan die vruchteloze praktijke van die duisternis nie, maar stel dit eerder aan die kaak. Dit is een skande om selfs te praat oor die dinge wat die ongehoorsame mense in die geheim doen. Maar alles word aan die kaak gestel wanneer die lig daarop val. En as iets bekend geword het, is dit in die lig. Daarom sê die lied, word wakker, jy wat slaap, staan op uit die dood, en Christus sal jou lewe verlig. Wees baie versigtig hoe jy lewe, nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandig is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons leef in 'n godlose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom, wat die Heere wil hê, julle moet doen. Moet julle dan nie aan drank te buiten gaan nie. Daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat die Gees julle vervul en sing onder mekaar psalms, lofgesange en ander geestelike liedere. Sing met julle hele hart tot eer van die Heere. Dank God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Heere Jesus Christus. Wat betekent dit om met die Gees vervuld te wees? Ons hoef nie te raai nie. Ons hoef nie elkeen een eie mening daar oor te heen nie. Ons hoef nie afleidings te maak nie.
een mens kan dood eenvoudig net kyk na die context, die verband. En die directe context is dit. Efesiërs 5 vers 18 moet julle nie aan drank te buiten gaan nie. Daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat die geest julle vervul. Hierdie woorde bevat twee zaken en hierdie twee zaken staan in scherpe contrast met mekaar. Om jou aan drank te buiten te gaan en om jou te vervul met die Heilige Geest. Die doel van hierdie contrast is om vir ons te sê wat die een is, dit is die ander een nie. En wat hierdie een nie is nie, dit is hierdie een wel. Goed, so kom ons stel vast, wat beteken hierdie een? Om jou nie aan drank te buiten te laat gaan nie. Dan weet ons die teenoorgestelde daarvan, hou verband met vervulling met die Heilige Geest. Vers 18, opdracht, moet julle nie aan drank te buiten gaan nie. Te buiten gaan beteken letterlik, in die woord wat daar gebruik word in die Griekse taal, hou verband met wanneer een mens leer looi, wanneer een mens dieren velle het wat hard geword het en jy moet het lekker sag maak, dan plaas mens dit in een vloeistof met allerhande soute en olies en vette en so meer, en dan los mens dit daarin vir een lang tyd. En wat dan gebeur is, dat hierdie vloeistof trek in die leer in, en maak dit dan lekker sag, zodat mens daarmee kan werk. Die leer word deurweek van hierdie vloeistof, en dan is die leer sag. Nou precies hierdie selwe woord word ook gebruik, wanneer daar staan, moet julle nie te buiten gaan aan drank nie. En die woord sê aan ons, dat wanneer jy jouself te buiten laat gaan aan drank, dan deurweek jy jouself van drank, dan vloei die drank in jou leven in. En dit beïnvloed alle aspekte van jou leven. Jou gesin, jou huwelik, jou werk, jou collega's, jou vrienden, jou gezondheid, jou gemoedstemming, alles wordt negatief beïnvloed. Maar moet nou niet denken dat die woorden net gerig is aan mensen wat nou een drankprobleem het. Nee. Want dalk is hy nou van u wat sê, maar wat het dit nou met mij te doen? Ek het regtig nie een drankprobleem, niks baie verder vandaan af. Weet jy hoekom praat Paulus hier van drank en te buiten gaan? Want hij wil op die gevolgen daarvan wijs. En die gevolgen is, vers 18, moet julle nie aan drank te buiten gaan nie, daarmee gaan losbandigheid gepaard. En die woord vir losbandigheid beteken letterlik vermorsing. Bijvoorbeeld, ons lees van diezelfde woord in Lukas 15, die gelijkenis van die verlore seun, wat sy erfdeel ontvang het, weggetrek het en het alles uitgemors het. Diezelfde woord. Kom ons denk bykie, wat sê hierdie woord aan ons? Vermorsing beteken, jy leef ongedisciplineerd. Beteken, jy het nie beheer oor jou eie leven en jou doen en laten nie. Jy leef uitspattig, want jy het beheer verloor. Of anders gestel, jy verloor balans in jou leven. Jy het nie meer die nodige begrip en inzicht nie. Jy verloor doelgerigtheid. Doelgerigtheid verseker een sinvolle leven. Jy degradeer jouself en jou bestaan. Jy mors jou tyd. Denk aan die verlore seun. Hy was heel dag bezig, maar hy het niks tot stand gebring, hy het niks geproduceer, hy was nie productief nie. Dit put jou uit, dit maak jou moeg, jy het geen energie nie, jy het geen wil nie, jy het geen moed om uit te gaan en die regte dinge te gaan doen nie. Jy het nie die vermoë om nuwe ervarings te gaan beleef en dit te hanteer nie. Dit maak jou arm, dit maak jou behoeftig, die verlore seun het teruggekom, sonder een cent. En kort, dit breek jou hele leven af. Nie waar nie.
kan jy die prentjie sien. En as jy hierdie prentjie kan sien, dan wil ek nou drie ander skrifgedeeltes lees. En kyk bietjie hoe goed sluit dit hierby aan. Luister bietjie. Efesiërs 2 vers 3. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Net waartoe ons liste ons gelei het. Geen beheer, geen selfbeheersing, geen dissipline nie. Efesiërs 4 vers 17 en 18. Moenie langer soos heidene lewe nie. Hulle gedagtes lei tot niks. Hulle verstand is verduister en hulle het geen deel aan die lewe wat God skenk nie, omdat hulle hardnekkig in hulle onkunde volhard. Hulle het heeltemal afgestomp geraak en hulle met 'n onversadigbare drang aan losbandigheid oorgegee om al wat vuil is te doen. Losbandigheid. 1 Petrus 4 vers 3. In die verlede, toe julle nog heidene was, is julle lewe lank genoeg beheers deur julle heidense begeertes. Losbandigheid, welis, dronkenskap, swelg en drinkpartye en afskuwelike afgoderry. Kan jy hoor waaroor gaan dit hier? Dit gaan oor die ou mens teenoor die nuwe mens. Dit gaan oor die ou tipe bestaan wat beheer word deur die sondige geneigtheid, die ou natuur, die vlees. En wat is typies van hierdie ou lewe? Losbandigheid. Wat is typies om jou deur drank te laat beïnvloed, te buite te laat gaan? Losbandigheid. Dis presies dieselfde. En dit is waaroor dit vir Paulus gaan. Nie in die eerste plek oor mense wat 'n drankprobleem het nie, maar dit gaan oor mense wat nog lewe as ou mense en nie as nuwe mense wat deur Christus nuut gemaak is nie. Dis asof hy sê, dit wat drank aan jou doen, of aan enige mens doen, is typies wat die ou natuur aan daai selfde mense doen. Nou ons het gesien, hier is twee sake wat teenoor mekaar staan. Wat die een is, is die ander een nie, en omgekeerd. En typies van drank en die ou mens is, jy verloor selfbeheersing. Jy verloor dissipline, jy verloor beheer, jy verloor orde, jy verval in losbandigheid. Dis hierdie een. Nou wat beteken hierdie een dan? Vervulling met die Gees. Dit beteken jy ontvang 'n nuwe lewe wat die teenoorgestelde is van die ou lewe. Jy ontvang selfbeheersing. Jy ontvang 'n geordende lewe. 2 Timoteus 1 vers 7. Die gees wat jy ontvang het, is 'n gees van krag en liefde en selfbeheersing. Galasiërs 5 vers 22, die vrugte van die gees. Liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Vervulling met die gees beteken dat jy 'n produktiewe lewe lei. Jy het daai geestelike energie om aktief te wees en te doen wat die Here van jou vra om te doen. Dit beteken jy lei 'n positiewe lewe. En hieroor wil ek graag net die volgende sê. Wanneer jy vervul is met die Heilige Gees, dan gee die Heilige Gees aan jou 'n klomp kwaliteite, vermoëns, gawes, wat jy nie uit jouself het nie. Dit word aan jou gegee deur die Heilige Gees. Jy sien, vervulling met die Heilige Gees beteken nie die nalaat van 'n klomp dinge nie. Ek het nou hierdie ding gelos en ek het daai ding gelos en ek het daai ding gelos. Vervulling met die Heilige Gees beteken eerder, ek ontvang 'n klomp dinge, vermoëns, gawes, geestelike energie, 'n positiewe ingesteldheid. En dit dryf my. En nou doen ek wat ek moet doen. Dis nie 'n lewe van jy mag nie dit doen, jy mag nie dat doen nie. Maar eerder 'n lewe van ek wil dit doen, ek wil dat doen, want dit
is wat die Heere ook wil hê ek moet doen. En die Gees gee aan my die kracht en die energie om dit wel te doen. Een geestvervulde leven is een opbouwende leven. Jij bouwt jezelf op. Die oude mens breekt jou af, totdat daar van jou niks oorblij nie. Jy bouw andere mensen om jou op. Die oude natuur breekt verhoudings af. Jy groei in jou verhouding met die Heere. Jy leer die ontzettende grootheid van sy liefde en sy genade en sy getrouheid. En dit word net vir jou een van die aangrypendste werklikhede in jou leven. Die feit dat die Heere so goed is vir jou, en dat hy tot in ewigheid vir jou sal goed wees. Jy besef die omvang van die prijs wat hy bereid was om vir jou te betaal, en dan kan jy vir jouself sê, as die Heere bereid was om die lewe van sy seun vir my te skenk, hoe groot is sy liefde vir my dan nie? Hoe ernstig bedoel die Heere dit dan nie met die verhouding tussen my en hom nie? En dan, een geestvervulde leven beïnvloed elke facet van jou leven. Soos wat daai vloeistof in die leer intrek, en soos wat drank in jou leven intrek, en jy deurweek word daarvan, en dit elke facet van jou leven negatief beïnvloed, so gebeur het ook met die Heilige Gees. Die Heilige Gees, en onthou, vervulling met die Gees het te doen met beheer. Die Heilige Gees kom, wanneer jy jouself onder beheer van die Heilige Gees plaas, en hy beïnvloed jou wilslewe, jy word gemotiveerd. Hy beïnvloed jou gemoedstemming, jou emotionele lewe. Dis 'n hakkies, jy geweet, alkohol is 'n depressant. Dis nie 'n antidepressant nie, dis 'n depressant. Gaan kyk maar in 'n farmakologiese handboek. Jy gaan alkohol kry onder depressante, dit maak jou depressief. Die Heilige Gees gee aan jou 'n positiewe gemoedstemming. 'N geesvervulde lewe beteken, die Heilige Gees beheer jou motiewe, die richting waarin jou leven beweeg, en dit waardoor jy gedry word. Die Heilige Gees beïnvloed die kwaliteite wat jy het, jou vermoëns, om dinge op die regte manier te interpreteer en op die regte manier te hanteer. Die Heilige Gees beïnvloed jou verstand, jou intellek. Jy weet hoe om moeilike omstandighede so te interpreteer, dat het jou nie te neerdruk nie. En as die Gees jou denke beïnvloed, weet jy wat gebeur? Dit maak nie van jou 'n superieure intellektuele reus nie. Maar as die Gees jou denke beïnvloed, dan maak die Gees van jou 'n kindjie wat kinderlik opkyk en sy Vader vertrou. Die Gees weerhou jou van beterweterigheid. Die Gees maak jou nederig en afhanklik van jou Vader, soos 'n kindjie wat opkyk met bewondering en vertroue. Romeine 8 vers 15, julle het die Gees ontvang, wat julle tot kinders van God maak, en wat ons tot God laat roep, Abba, dit beteken Vader. En die woord Abba is 'n klein kindjie woord, is die typiese woord wat 'n klein seentjie gebruik, wanneer hy opkyk en sy pa roep, of sy pa aanspreek. Drank maak 'n mens mismoedig, dit maak jou te neergedruk, dit maak jou sad, Engelse woord. Al skep dit daai indruk van opgeruimdheid, maar wanneer dit uitgewerk het, dan is jy diep in die put. 'N geesvervulde lewe vul jou met vreugde. Romeine 14 vers 17, die koninkryk van God is nie 'n saak van eet en drink nie, maar van vrede en vreugde wat die Heilige Gees gee. 'N volgende vergelyking. Drank maak dood. Alkoholisme is 'n dodelike siekte. Niemand oorleef dit nie, behalwe as jy dit betyds kan stop.
alcoholvergiftiging lei onafwendbaar tot die dood. Maar die Heilige Geest laat leven. Dit brengt voor jou nieuwe leven. Een leven wat tot een eeuwigheid duur. En omdat die Heilige Geest een mens dynamisch maakt, wordt hierdie nieuwe leven ook baie duidelijk zichtbaar voor allemaal. Mensen daarbij te zeggen: hier is iemand wat leeft met een geestelijke energie, wat net verstom. En ik wil het ook hê. Ik begeer ook zo'n type leven. En wanneer een hele gemeente dan bestaan uit geestvervulde mensen, wat allemaal hier die geestelijke energie het, dan wordt het een eensgezinde gemeente. Maar het wordt een energieke gemeente, het wordt een levende gemeente. Het wordt een geestvervulde gemeente, wat net dingen doen, waarvan mensen zeggen: dit moet van boven komen, want dit is niet uit die mens zelf nie. Dan hou allemaal hulle bezig met die dingen van die geest. Weet je, dit is niet net moontlik nie, dit is normaal. Want elkeen wat die Heere ken, elkeen wat aan Jezus behoort, moet ook een geestvervulde mens wees. Hoe gebeur al hierdie dinge? Net door die Heilige Geest. Net door die Heilige Geest. En nou wil ek vooral vir jong mense sê, moet nie dink vervulling met die Heilige Geest beteken, jy word nou ingeperk in een wettiese leven van klomp wette en gebooie en voorskrifte en regulaties nie. Kom, ek lees vir die paar skrifgedeeltes, wat voor ons so duidelijk leer, hoe lyk so een lewe wat vervul is met die Heilige Geest, of een lewe onder beheer van die Heilige Geest. 2 Korintiërs 3 vers 17, waar die Geest van die Heere is, daar is vryheid. Romeine 8 vers 15, die Geest wat julle ontvang het, is nie een geest van slavernij nie, maar om julle weer te laat vrees nie, maar een geest door wie julle uitroep, Abba, Vader. Johannes 8 vers 36, wanneer die Seun van God een mens vry maak, is hy waarlijk vry. Galasiërs 5 vers 13, julle is tot vryheid geroep. Galasiërs 5 vers 1, van die vryheid van Christus het julle vry gemaak. Vry, waarvan is ons bevry? Van een paar dingen. Romeine 6 vers 17 leer aan ons, ons is bevry van die sonde. Galasiërs 4 vers 2, ons is bevry van die wet en van een wettiese lewe. Markus 3 vers 27 sê, ons is bevry van die Satan, sy beheers, oorheersing. Hebreërs 2 vers 15, ons is bevry van die dood. En hierdie geestelike vryheid maak die teenwoordigheid en die inwoning van die Heilige Geest een werkelijkheid in ons elkeen se leven. Sodat dit nie net iets is wat ons belei nie, wat ons in mooie theoretische termen kan verduidelik nie, maar dit word concreet, dit word een werkelijkheid. En dit is die enigste manier om werkelijk vry te wees, om vervul te wees met die Heilige Geest. En dan verander jou leven. En dan vooral verander een hele gemeentese leven van een wettiese leven waar hulle beheer word door het klomp voorskrifte en reëls en regulaties, na een gemeente wat vry is om spontaan te doen wat die Heere van hulle vra om te doen, om Godse wil te ken en om met opgewondenheid en passie dit uit te leef. Ek glo hier sit baie van u, waarschijnlijk allemaal van u, wat so een geestvervulde leven lei. Maar dalk sit hier ook van u wat so een leven begeer. En wat eerlijk moet sê, ek is nog niet daar nie. Dalk sit hier van u wat onvergenoegd is
met die afbrekende effect van die ou lewe. En nou is die vraag, hoe kom so 'n geesvervulde lewe tot stand? Dis 'n opdrag aan my en aan elkeen wat vanaand hier is. Die ou vertaling lei, 33 vertaling lei, maar word met die gees vervul. Kan jy hoor, dis 'n opdrag. Hoe doen ek dit? Die Bybel lê die verantwoordelikheid op my om my met die gees te vervul, om vol te word van die Heilige Gees. Hoe doen 'n mens dit? Onthou, vervulling met die gees het alles te doen met beheer. En ek moet myself doelbewus onder beheer plaas van die Heilige Gees. In Galasiërs 5 vers 16 sê presies dit, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Ek moet identifiseer wat is besig om my lewe te beheer. En dan moet ek dit verruil vir beheersing deur die Heilige Gees. En dan kan ek 'n banier dra wat sê onder nuwe beheer, onder nuwe bestuur. Die Heilige Gees het nou beheer van my lewe oorgeneem. En daarom is ek nodig dat ek die werking en die inwoning van die Heilige Gees ook sal raak sien, bewus sal wees daarvan. En dit sal aanblaas, soos wanneer mens 'n vuur aanblaas, sodat dit nie doodgaan nie. Maar belangrikste van alles, en hiermee sluit ek af, ons moet ons daaraan onderwerp. Onderwerp jou aan die beheersing van die Heilige Gees. Laat jou daardeur lei. Laat jou daardeur beheer. Ek moet die leiding van die Heilige Gees volg. Dan lewe ek deur die Gees. En dit is die punt waarby ons moet uitkom. Geliefde gemeente, die Here seën u in u strewe na hierdie punt om vervul te word met die Heilige Gees. Die Here seën u met die geloofswerkende krag van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing nou vir die Here twee lofliedere. Die lofliedere wat ons gewoonlik aan die begin sing, dink ek kan ons nou sing, wanneer ons opgewonde is oor wat die Heilige Gees doen. Kom ons sing die bekende Psalm 116 en daarna lied 199. Oh,
Nou kan ons die afsluitingsgebed sing, lied 163 vers 3, en daarna zal ik aansluit daarbij met een dankgebed. Ja, Heere, U is ons hartsverlange, ons smag na U, soos een wildsbok smag na waterstrome. Ons erken dat ons van U diep afhankelijk is, en nou pleit ons by U, dat U met ons sal bezig bly, en dat U deur die vervulling met U Heilige Gees, die nuwe lewe wat ons het, net al meer en meer sal bring tot volheid, tot volkomenheid. Vervul ons, Heere, met U Heilige Gees. Gee aan ons die kracht om die leiding van die Heilige Gees te erken en ons daaraan te onderwerp en ons met gewillige harte te laat lei deur U Heilige Gees. Kom, o Gees, maak ons levens vol, deurweek ons tot in elke hoekie van ons bestaan. Laat U naam verheerlik word deur ons lewe. Seën ons nou, waar ons hier uit mekaar uitgaan. Ons vra alles met vrymoedigheid in Jesus naam. Amen.